Ek is Michelle Du Plessis. Ek het gebore in die oud Transvaal, groot geword in Benoni. Swat op Stellenbosch toe Kaapse meisie geword. En vir 'n paar dae, 2 jaar, wat ek hierdie droomman in my lewe het. En aan wie ek die res van my lewe gaan toevertrou. Ek is François Skols, gebore en getoe in Benoni. Ek het by Raal gaan swat. Ek het Suid-Afrika in 92 verlaat en ek het in verskeie plekke gewoon. En nou is ons in Switserland. So ek is al lank uit Suid-Afrika uit. En soos wat 'n ou nou maar weer 'n verbintenis bewerkstellig met 'n ou vriend, dan kyk jy ook maar wie is hulle vriende. Snik hierdie foto van hierdie vrou en toe kom ek agter maar sy kom van Benoni af. Sy was in dieselfde laerskool, sy was in dieselfde hoërskool, so sy moet my jonger boetie ken. Toe stuur ek vir 'n Facebook uitnodiging. Wel, ek het nou nie geweet wie dit is nie, so toe sien ek, o ja nee, ek ken sy boetie. Die boetie is 'n nice ouetjie gewees, hy het altyd my hekkies rondgedra, saam hekkies gehardloop. So hy kan daarom nie te sleg wees nie, toe aanvaar ek dit. Dit was maar net 'n baie ligte kontak wat ons gehad het. En toe in April 2014, toe ek in die Kaap, dog ek miskien kan ek haar in persoon ontmoet. Ook gekyk of my broer, wat was sy denke daaroor, hy het gesê, jong, Michelle het hoë standaarde. Hy was wel skepties. Want ek het van Michelle geken voor hulle al, ons het mekaar vir mekaar geweet voor hulle ontmoet het. Sy was 2 jaar voor my op skool. Maar ons het nie dieselfde sosiale kring en beweging nie. So ek was 'n bietjie verras oor die match. Ek was wel van, ek sien nie hierdie een van die begin af heeltemal klik nie. Toe in April toe laat ek haar weet ek is in die Kaap. Miskien kon ons iewers 'n koppie koffie drink. En ongelukkig het sy toe nou nie die afspraak nagekom nie. En op my volgende besoek na Suid-Afrika, toe het my oorlede ma nog op daai stadium wat nooit iemand was wat enigsins iets gesê het oor die vrouens in my lewe of vriendinne of wat ook al, toe sê sy het 'n goeie gevoel. En dit was nou nogal vir my 'n verbasende opmerking, toe sê ek nou wat bedoel maar daarby? Sy sê nee, ek dink jy moet Kaap toe vlieg. En wel, dit, soos ek vir mense sê, dit was die duurste koppie koffie wat ek in my lewe nog gehad het. Ek sal nooit vergeet hoe sy net vir my gesê het, wauw, wat 'n ongelooflike dag. En ek was bekommerd dat sy dalk oorkop verlief raak op die ou. Hy klim op 'n vliegtuig en hy gaan terug Switserland toe en dat sy hom nooit weer gaan sien nie. En dit was nie wat gebeur het nie. Wat het deur my kop gegaan die eerste dag? Toe ek instap, was ek vir 'n oomblik was my asem weggeslaan. Binne die eerste 5 minute toe weet ek, jy weet, hier begin 'n ding miskien nou. Toe hy gaan sit en ek in sy oë kyk, toe weet ek net. Ek kan my lewe saam met hierdie persoon sien en dit was gelyk die doel van die afspraak met. Die dag by die huis gekom en sê mamma, dis 'n baie oulike man daai, die blou oë van oupa Lies. Ek sal nooit vergeet toe hy die eerste keer my gebel het nie, of hy gesê het sus, nou het ek my trouvrou ontmoet. Toe sê ek wil haar eers sien voor ek dit glo. En toe ek haar ontmoet het, toe sien ek hulle pas by mekaar want hulle waardes is dieselfde. Michelle, dan wil ek net vir jou sê die aand wat hy by my aangekom het, daai jou gesien het. Ek raai mekaar vir 10 jaar verloor. Toe kom ons agter dat dit voel asof ons ou skoolvriende is wat mekaar lank nie gesien het nie. Inteendeel, toe ek so 'n tiener was, was ek ook maar 'n bietjie stout saam met my pelle. Haar pa het een van die mooiste grasperke in die woonbuurt gehad. En ons het gereeld sy gras op 'n Vrydag aand gegaan met ons motorfietsies gaan uitspin soos hulle sê. Hy het eendag vir ons 'n struk gestel. Sê vir jou. Hier kwam jongens gaan ek 'n punt steek. Hulle kom met hulle fietsie hier deur en dan ramp hulle soos hulle sê. Toe gaan ek in en ek vat 'n klop staal spykers en ek begrawe die plank in die tuin. Net die spykers uit en dit het my probleem opgelos. En ons het nooit geweet wie dit is nie tot nou. Die eerste naweek wat ek in Switserland is en sy in Kaapstad toe sê ek vir okay, jy moet nou werk aan jou visa. En dit was die 25 Augustus. Toe ek uitstap by die visa plek, toe bel hy my. Toe sê ek vir my, ek het my visa gekry. En hy sê vir my, hoorie, ek bel jou nou terug. En 5 minute later bel hy my. Toe sê hy vir my, Gogga, jy klim donderdag aand of donderdagmiddag klim met 'n vliegtuig. Jy vlieg hier na toe. En toe van daar af het sy 2 weke kom kuier en dan 2 weke weer terug. Toe het ek nou gedink, waar as ek die vraag nou vra, waar vra mense so ding? En daar's die bekendste kasteel in Duitsland, die Neuschwanstein Schloss of kasteel. En ons ry toe soontoe, ek het toe klaar die ring. En ek hoor toe heeltyd van die koningskamer. Baie indrukwekkende kamer is vergulde vertrek. Hulle maak dit baie duidelik. Jy mag nie alleen daar binne wees nie. En toe maak ek nou seker so op die einde van ons toergroepie dat ons nou so half te laat is. En dan het ons so 5 minute gehad. Toe ek op my knieë gegaan en daar het ek vir gevra. Maar dit was 'n ongelooflike oomblik. Dit is absolute sprokie geweest. Dit ek my prins.
Voor mij die grootste verandering wat ik in jou gezien heb, van dat je van Frans ontmoet het, is jouw oor. Jouw oor wat hier lacht, straal en skitter. Ik meen, jy hoeft niks te zien, net als je van kijkt, is ongelooflijk. Het is net ongelooflijk om te zien hoe lief jullie van elkaar is. François is eerlijk, oprecht. Hij is loyaal. François is verschrikkelijk gefocust. Hij heeft een baie sterk persoonlijkheid en kan goed met mensen oor die weg kom, gesels lekker met hulle. Ik heb altijd gewenst ek kon iemand kry soos my pa, en ek het gedink net my pa is die enigste ou wat so is wat bestaan. En François precies, net my pa. Hij het absoluut uitstekend bij ons as gezin ingepas. Jy is my beste vriend. Thanks man. Bye bye, dankie. I love you. Thank you. Michelle is het type mens wat jy sien is wat jy kry. Sy is ontzettend regheid. Sy is of jy sê, is daar iets wat nie werk nie. Sy is baie sagge aard. Ek dink die eerste keer dat iemand vir sy plek kan sit, dit het ek nogal geniet. Dis waar ek vir Michelle nogal kudos wel dan. Want hy het my eendag gebel, die in die beginstap, sê ek die eerste keer dat ek 'n vrou ontmoet wat slimmer as ek is. Sy is baie goed belese en sy kan makkelijk een ding sien op die nuus en sy sal vir my vertel hoe dit miskien en die besigheid kan beïnvloed of hoe dit kan dinge kan verander. Het is net een mooi gezichtje. Absoluut. My gogaakie. My liefste. Die trouwkoek moet nie een traditionele wit koek wees wat niemand aan wil eet nie. Dit is nie een traditionele typische trouwrok nie, uit een Franse flair. Oude Heeks in Wellington het ons specifiek gekies omdat die Franse flair waarna ek gesoek het hier is. Dit is iets wat vir ons besonders was dan die verdere skoonheid, die berge om ons, die dam, hulle decor. So, in my kop was daar nie ander plek nie. Al die dinge wat die trou is vir my baie belangrik, maar die twee belangrikste elemente vir my is natuurlijk my rok en dan ook Toby Jooste wat vir ons gaan sing. Wat vir my belangrik is, is natuurlijk die ringe, dan die troukoek. My trourok weerspeel absoluut heeltemal my persoonlikheid, dis anderste. Dit is nie een traditionele, typische trourok nie, uit een Franse flair in hom. En dis precies wat ek wel gehad het. Die eerste keer wat sy het van my verduidelik het, het ek nie heeltemal die storylijn gevolg nie. Ek het nie mooi verstaan, want ek het nou een idee van hoe traditionele dinge moet lyk. En sy het my iets verduidelik wat heeltemal iets anders te was. Selfs die kleure en die ontwerp. Voel soos 'n prinses. Jy lyk soos 'n. Dankie. Ek het vir Hendrik 13 jaar gelede klere vir die J&B Met in Kaapstad gemodelleer. En ek het toe geweet dat Hendrik is, hy gaan iemand wees wat dit nogal groot maak. Toe het ek vir my verloofring gewys en 'n foto van die trouring. En ek het vir hom verduidelik dat ek die twee ringe graag op 'n manier sal wil kombineer in die rok. En letterlik 5 meter later, toe het die skets op die tafel neergesit, te sê, dis wat jy wil hê. En dis precies wat ek wel gehad het. Kyk hoe lyk dit dan vir die volgende gedeelte. Ek het spesifiek gesê ek wil weer die rok na die tyd kan gebruik, so daarom is dit een van die elemente wat ons ingebring het, was aan die kleur van my geboortesteen. Dit is vir my baie belangrik dat mense weer hulle rokke gebruik. Rokke moet gedra word, dus dit het absoluut geen nut in die kas nie. My rok bestaan uit basies drie dele. Dit is 'n partytjie rokkies, dan is daar amper iets soos 'n baiekerige element wat oorkom, en dan 'n lang uitskop onderrok wat jy nou kan uittrek, wat dan nou die sleep en daai tipe van goed vorm. As ek nou eers die hele volle rok aan het, dan voel ek soos 'n vee prinses. Wanneer ek nou daai baadjie uittrek, dan begin ek nou al 'n bietjie stout voel. En as ek hierdie nommertjie aan het, kyk hierso, dan is die aand op horings. Ek is seker wanneer ek finaal die rok gaan sien, gaan my asem weggeslaan wees. Ek kan nie wag en baie dankie julle. Dit is regtig, sjo, groot oomblik. Ek is gereed. Die ringe spesifiek speciaal maak is nie net wat die ringe symboliseer, maar selfs die metaal. Die trouring is een belangrikheid, is spesifiek in die trouring self vastgevang. Die diamant in die trouring was François se ma, Mux Ina se diamant. En toe sy pa oorlede is, toe het sy haar ringe en sy pa se ring en die oupa se ring, het sy al die goud saamgesmelt en sy twee ringe laat maak. Toe gee sy vir François en vir sy broer Joa elkeen 'n ring. En sy het die los diamant vir François gegee en dit was in 1992. En toe Kersfees 2014 het hy vir my die diamant as 'n Kersgeskenk gegee. Die diamant is die kern van die ring en dan is die amatiste rondom en dan nog 'n reeks diamante rondom.
Zoals ik naar die ring nou zo ontwerp dat het nou een samensmelting is van my geboortesteen en dan ook nog Ina's diamant. Ek moet sê die finale product wat Craig voor ons geproduceerd het is ongelooflijk. The design I've done for Michelle, it's completely unique. Never been done before. So yeah, that just makes it all the more special. Michelle knew exactly what she wanted. It was just a case of putting it all together. Het is bijzonder. En ik denk, die dag wat is die, wat Craig het klaargemaakt het, was ook die dag wat Moes gestaard werd. Die dag wat hij voltooid was, is die dag wat ze afgestaan werd? Ja, ze heeft nooit kans gehad om het te zien. Ik zou dit nog voor geweest hebben voordat ik gevliegen heb. Okay. En dat er als een plof jaar staat. Wonderlijk. Zij samen met ons. Ja. Zij zal voortleef in die ring zelf. En in die gebaar dat ze dit gegeet en Michelle het mooiste samengesteld. My ring is meer symboliek. Dit is een combinatie van belangrijke mensen in mijn leven, se goud. En nou ook die natuurlijke ring van pa André en ma Wanda wat nou inkomt. Craig gaan ons helpen om een nieuwe ring te vormen. Maar dan die combinatie weer gaan wees van beide families in één ring. So, dit is waar die ringetje nou pas het eigenlijk bij 30ste verjaarsdag gekregen van mijn man. Ja. So, dan schakel hy nou weer daar weer in van ons kant af. Precies. It's very refreshing to have people that want to, you know, use tradition. You know, it's not all about just about getting on with it. It had sentiment. Dit wys dat julle wil die twee families vir ewig aan mekaar bind en dat julle die twee families so gaan bind tot dood. Dit is 'n besondere gedagte. Ek waardeer dit ontsettend baie. Die koek was voor mij belangrijk, want daar moet elementen wees van die liqueurs wat ons gebruik en die plekken wat ons in reis. Ek het het gevoel dat die trouwkoek moet nie een traditionele wit koek wees wat niemand aan wil eet nie. Dit moet werkelijk een smakelijke ding wees. Die koek weerspreek albei vir ons as 'n paartjie se persoonlikhede. Fransjo is nie 'n ou wat jy moet nie met hom rondvoeter oor onbenullighede nie. Dit weerspieel absoluut dat hy is 'n spesifieke persoon, ek is 'n spesifieke persoon en daar's riglyne en dis die riglyne is voor mij die drie law wat daar is. Toen ons nog voor Kanya begon volg het op Koekedoor, was ik baie sterk daarvan oortuig, sy is by verre die beste. So het ons nou gevolg hoe sy dinge benader het. Koekbak is waar nie werk nie, jy kan sien dis haar passie. Toe gooi sy vir my so 'n bal aan die kant en sy sê vir my, na so 3 emails, maar dit gaan ons nou glutenvry wees. Ek sê nee Michelle, glutenvry. Ek leef in 'n glutenvrye wêreld. Glutenvrye leefstyl is nie iets wat ek gekies het nie. Ek het 'n allergie vir gluten ontwikkel, soveel so dat my lugweg toetrek. So eers toe sy nou dit, dink ek, miskien, ek wonder of sy nou net hierdie mode gee, ek wil dit so af uittrek, en toe sê sy, nee, kan jy, ek gaan dood as ek gluten. Ja, nee, ons sal op betaal. Ja, toe besef ek nou, ek gaan nou hierdie reels moet volg, en ons het eindelijk baie goed reggekom. Ek is baie lief vir sjokolade. So ek het ook die sjokolade nou gesien, as die donker, dan die melksjokolade en die wit sjokolade, en ek dis ook die prentjie gesien het. Die onderste ene is die donker chocolade ganache. En ons het vir hom 'n brandewyn en 'n kaneel geertjie bygegee. En dan die middelste een is nou die amandelkoek met 'n haselneut en 'n frangelico liqueur. Oeh, dit lyk pragtig. En dan die boonste een is 'n lemon ganache. Maar ons het vir hom 'n bietjie van 'n lemon chillo geertjie. Ja, vir my die lekkerste een gaan daai middelste een wees. So as jy met ek kom myself. Jy moet so half 'n groot. Ek sal groot, ek sal ten minste 'n kwart van hom sny. Ja. As kind het ons altyd klein stukkies gekry wat jy huis toe gevat het. Jy het nooit geëet nie. Ek is nou bly dat in die afgelope 15, 20 jaar is dit nou nie meer die geval nie. 'N mens eet dit nou. Die laventel maak ek gewoonlik maar so 'n rykertjie. Ek het nou nog nie die trourok gesien nie, maar ek weet die laventelkleur gaan ook 'n rol speel in die koek en in die rok. Dis vir my meer as net 'n koek is, dis 'n kunswerk. Toby ken ek al baie jare. Hy verstaan ook die skrywers talent en skrywers elemente en hy het die mooiste stem. En hy ook spesiaal op my 40ste verjaarsdag vir ons kom sing het. Het ek toe besluit ek wil hom baie graag gebruik. Wonderlike stem en hy gaan iets saambring want dit gaan emosioneel wees. Ek het van tevore het ek liedjies geskryf vir ander sangers en wat opgeneem is. Toe het ek letterlik vinnig het ek net so gou 'n idee bymekaar gesit van 'n liedjie wat ek vir Fransjo geskryf het. Basies gee dit die ons storielyn is saamgevang in die liedjie. Fransjo weet dit nie. Dis vir hom 'n verrassing. Ek was baie verras toe sy my vra om vir 'n liedjie te toonset. En sy het die mooiste liriekie geskryf. Jy kan absoluut sien dit kom uit haar hart uit. Maar dis vir haar eie trou is, en natuurlik gaan dit wees. Ons begin 'n winterson skyn dag in die skone Kaap. Of wil jy dit hê?
in die skone Kaap, of hy van die, in die skone Kaap. Iets speciaals gereel met Toby. Wel, dit kan enig iets wees. Dit kan iets speciaals wees wat hy miskien sê of noem. Ek het geen idee net. Ek sien baie uit om te hoor wat is Toby se verrassing. Nooit het ek geweet, perfectie het ek reed, maar met die ring vandag, belofte aan jou bekrag. Fransjo gaan, hy gaan definitief, gaan hy gaan emotioneel wees. As julle gaan mooi kyk, gaan julle 'n traan dalk in die wang sien loop. Dit is sulke goed vir baie spesiaal. My seels genoot, tot ek eendag my kop neerleef. Perfect. Smalle oor, Jesus, dit is so. Man op my ouderom weet wanneer jy weet. Ek is gereed. Kan nie wag nie. Daar is absoluut niks wat my bekommer of uitstres vir die troue nie. Ons het beplan dat ons 'n reënerige Kaapse wintersdag gaan hê. So ons het alles omtrent dit gebou en nou verbaas dat ons met wonderlike Kaapse amper lente weer en glad die winter weer nie. So dis perfek. Sjoe, it's beautiful. Baie dankie. So nou moet ek net klim. Is lieflik, baie mooi. Ja, ek kry skoon trane in my oë om te sien hoe mooi sy lyk. Renjo lyk pragtig. Dit lyk baie, baie oulik. Ek is die kleure, die koek, alles lyk skitterend. Dis nog maar net van al die rondhardloopryding oor die half net eers afkoel. Iewers 'n glas water hier sê. Ek het die steen deur my neefie gekry en toe het hy dit vir my laat set as 'n trougeskenk en hy het dit vir my toe nou gisteraand die aand voor die troue gebring. So is 'n groot verrassing gewees. Ek het nie geweet presies hoe dit gaan lyk op die ou einde nie. En is perfek. Ek is gereed. Kan nie wag nie. Ek voel opgewonde is 'n woord, maar ek is ontsettend rustig binne. Dit is 'n besluit wat ek gemaak het met God. 'n Man op my ouderdom weet wanneer jy weet. Ek kan nie wag om haar te sien afkom. Haar oë skitter as sy gelukkig is. Ons sal sien in die oë hoe gelukkig sy is. Ek dink haar gaan baie emosies wees, dit gaan wonderlik wees. Ek sien baie uit om die res van my lewe saam met haar te spandeer. François se oë gaan vol trane wees as hy my nou die eerste keer sien in die rok. Ek dink dit gaan vir hom 'n baie groot oomblik wees. Vir 'n oomblik gaan hy net stil staan. Hy gaan die oomblik inneem en ek verwag dat hy sal stom geslaan wees. My goeie. Ek gee my lewe, my hart, my toekoms, alles in jou hande. Ek vertrou jou daarmee. Ek weet jy sal my nie teleurstel nie. Ek is net joune. Jy is my alles. Ek is ontsettend lief vir jou. Ek het jou letterlik van God afgebid. Michelle, jy is die eerste persoon na wie ek opkyk, wat nie bloed is nie. Ek sien jou as my vennoot en ek maak vandag 'n gelofte voor God en 'n belofte aan jou met al hierdie getuies. Ek gaan jou dien, respekteer en ons gaan saam 'n pad stap met ongelooflike hoogtes. Elke dag saam met jou is 'n fees. Ek kan nie wag nie. En ek wil vir jou sê jy is 'n engel van my hart. Ek is ontsettend, ontsettend lief vir jou. Elke sel in my liggaam behoort aan jou en ek sal jou respekteer en jou dien vir die res van my lewe. Baie lief vir jou. Hiermee verklaar ek nou François, Michelle, dat julle wettig getroud is en dat julle van hierdie oomblik af kan saamleef as man en vrou en mekaar kan dien met sy liefde. You my kiss the bride.
was het trouw wat ik zo onthou voor altijd. Is hij niet het awesomeste bogger in de hele wereld ooit? Nie? Hij lijkt stunning en hij is een prachtige mens. Van die oomblik wat Michelle uitgeloop het met die twee kleine kinderkies, nee. Ach, ek krijg sommer weer troon, nee, so is een rarig. Sy het soos een engel gelijk en het is een engel gestuur voor hom. Wauw. Wauw, Rok was ongelooflik. Ek dink hy was een beetje meer laat geslaan as ek, hoor. Ek kon sien hoe lief hy vir ons. Dit was my pijn. Dit voel fantastisch. Die senuwees is voorbij. Daar is die senuwees geweest, nie? Het is net, het is ja, een kalm, lekker gevoel. Ons het voorbereid vir reën en vir wind en ons het een ongelooflike goeie, prachtige dag gekry, al vir foto's. Ja, ek het vandag het ek foto's geneem in my gedagtes. Die oomblik wat ek al gesien het, vir die eerste keer in die rok, dit is voorbij werklikheid. Hoe prachtig sy lyk en hoe haar oë skitter. As ek weer kies, kies ek hierdie presies dieselfde rok. Die terugvoer was ongelooflik. Almal was het eens, dit is die mooiste rok wat hulle nog gesien het. Ek gaan glad die strei nie. En die mense wat Hendrik se werk ken, sê ook dat hulle dink dit is die mooiste rok wat hy nog gemaak het. En daarmee gaan ek ook saamstem. So dis vir my absolute sprookie wat waar geword het. Swys, ek dink nie dit is pa trots op jou wat jy in jou lewe bereik het nie, maar ook hoe jy dit bereik het. Die durf, die deursettingsvermoë, die fighting spirit wat jy het. Ek dink jy maak hom 'n baie trotse man op wie hy is. En ek weet Michelle, hy sal jou met oop arms in ons familie ontvang. Anmoeks Ina, die sag, sensitiewe siel wat sy was. Altyd net vol liefde. Ek dink sy het meer gewag vir die dag wat jy geluk sou vind in jou lewe, ware geluk. Iemand met wie se hart jy gesien kon wees en wat 'n soulmate kan wees vir die res van jou lewe. En ek verdink vandag hier op haar verjaarsdag, die eerste een wat ons het sonder haar. Dink ek maak julle haar 'n blye persoon. Cheers. Hoe gelukkig kan een mens wees? Ek wil vir jou baie dankie sê dat jy daai oggend besluit het om te gaan koffie drink. Een van my beste eerste vriendinne vir 18 jaar lank al. En hy moet sy bors groot maak om so 'n wonderlike vrou te kry. Julle, hier is nou die groot verrassing van die aand. En Michelle het van François 'n gedig geskryf. So sit agteroor, want hierdie is net vir François geskryf. Een wintersonskyndag in die skone Kaap het jou oë met myne gepraat. Jou siel het my gevind en my hart vir altyd aan joune gebind. Dit was onverwags, maar wonderskoon, toe ons harte aan mekaar vertoon. Ons vriendskap met liefde beloon. Nooit het ek geweet, perfeksie het ek kreet. Dit is min dat ek sonder woorde sit. En ek het in haar oor gefluister, toe Toby die liedjie sing, dat sy het 'n nuwe standaard gestel. In Nooi Schoenstein kasteel het jy gekniel, die belofte verseel. Vanavond het sy werklik iets besonders gedoen. Die woorde van die liedjie waar ons verloof geraak het, wat sy gesê het, wat sy bedoel het. Ek meen, hierdie gaan ons opneem. En nou weet ek wat ek gaan ek elke oggend luister. Op pad as ek deur die Alpe ry, kantoor toe. Daar is nou 'n liedjie wat spesiaal geskryf is wat ons verteenwoordig. Toe op die kook, maar die liedjie was oef, dit was... Die emotions was hoog. Dit was top class. En luister, 10 uit 10 vir Michelle wat geskryf het. Ek meen, sy is die... author. Ek het nie gedink het so goed gaan nie, maar die mense was mal daaroor en ek was so bly om te sien as ek so opkyk en ek sien hoe loop die trane en dan dink ek dit het harte aangeraak. En wat is die ander doel van musiek? Is om harte aan te raak. Tot ek eendag my kop neer lê. Toby was in een woord skitterend.
absoluut skitterend. Briljant. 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 Die koek was absoluut ongelooflijk, voorbij ongelooflijk. Het is een magnifieke meesterstuk. Ek is seker aan die einde van die aand gaan niks meer oor wees nie. Wie is die beste om een geheim te hou? Ek voel amper nie asof ons nou op het punt is en voel of ons nou net by begin is. Die beste beskrywing wat ek sal gebruik is wanneer een mens vlieg, net voordat die vliegtuig opstuig, moet die kaptein altyd eers contact maak met die beheertoring om seker te maak is reg. En dit is so al vir 2 sekonde of 3 sekonde wagperiode. En dit is nou al hoe dit vanavond vir my voel. Ek is vastgegespe, ek is op die regte vlug, ek het die regte persoon langs my, ek is nou op die regte vlug. Wil jy ook graag hê ons moet kom kuier by julle troue? Laat ons dan weet en ons kom sny saam troukoek.